Hallo julle, lekker hier in Paul se kombuis. Dis die plek waar ons die lekkerste kuier met 'n koppie koffie. Hoop jy daar by die huis ook kan hierdie saam met ons geniet. Benna, jy lyk mooi in daai hemp vandag, hè? Dankie Roan. Okay. Ja, Roan, en so met die intraopslag, ons is besig met die Heilige Gees, die gawes van die Heilige Gees. En ons het in die afgelope paar weke het ons na die openbaringsgawes gekyk wat baie interessant was. En vandag skop ons af met die kraggawes. En die eerste van die kraggawes is geloof. So wat interessant is ons kry in die Bybel 'n paar forme van geloof. En die eerste een daarvan is geloof in ons redding. Om te glo in ons redding, en dan die gawe van geloof en die geloof om aan te hou. So die maklike een om te kan verstaan is die geloof in ons redding. En Efesiërs 2 vers 8 sê dit so mooi vir ons. Hy sê, julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julle self uit nie. Dit is 'n gawe van God. So ja, dit is die geloof in ons redding, daai redding wat ons het. So Paul, maar jy het gister so mooi verduidelik van die ander twee, wil jy nie ons daar deurvat? Dis reg, Benna. Ek dink as ons praat oor die gawe van geloof wat ons nou lees van in 1 Korintiërs 12, dan is dis 'n bo-menslike, bo-natuurlike vermoë wat die Here vir ons gee vir 'n spesifieke saak of 'n spesifieke oomblik. Dis amper asof God deur sy Heilige Gees daai geloof in jou lewe inblaas presies wanneer jy dit nodig het. Soortgelyk aan die gawe van kennis en die gawe van wysheid, as jy dit in daai oomblik nodig het, dan gee die Here dit vir jou. En kan jy dink as jy net 'n deeltjie van God se geloof kan ontvang? Want dis eintlik maar waaroor dit gaan. Nou daar, ons lees mos in die Bybel oor die mosterdsaadjie. As jy maar net geloof gehad het soos 'n mosterdsaadjie, so jy vir hierdie berg kon sê, tel jouself op en gooi jouself in die see. As jy in 'n spesifieke omstandighede daai geloof gehad het om God te kon vertrou onvoorwaardelik, asof die Here sy geloof, die manier hoe hy dinge sien, in jou lewe deponeer. Nou ek dink 'n great voorbeeld wat ons kry is hier in Markus 11, en ek wil dit graag vir julle lees. Dit sê toe hulle die volgende dag van Betania af vertrek, het hy honger geword. Dis nou Jesus. Hy het van ver af 'n vyeboom met blare gesien en gaan kyk of hy nie miskien iets daaraan sou vind nie. Toe hy by die boom kom, het hy niks gevind nie, net blare, want dit was nie tyd vir vye nie. Hy sê toe vir die vyeboom, mag niemand tot in ewigheid ooit weer 'n vrug van jou af eet nie. Sy disippels het dit gehoor. Julle, dit klink vir my verskriklik. So Jesus het niks fisies met die boom gedoen, hy het net met die boom gepraat, en dan moet ons eintlik na die volgende dag toe gaan, want nou, wat het nou met die vyeboom gebeur, nê? So ons lees verder in vers 20 tot 23 van Markus 11, toe hulle vroegoggend daar verbygaan, het hulle die vyeboom gesien verdor tot in sy wortels. Petrus het onthou en sê vir hom, Rabbi, kyk die vyeboom wat u vervloek het, is verdor. Jesus antwoord hulle toe en sê, julle moet geloof in God hê. Dis amper asof hy sê, julle moet God se geloof hê in sekere situasies. 'n bo-natuurlike geloof. Ja, absoluut. Nou, julle, ek het dit eerstehands beleef. Nou, dis altyd makliker in hindsight, jy weet, om te sê, iemand het iets gedoen en hulle het 'n woord gespreek of hulle het in geloof opgetree, en dan sien ons deur die werke, wat gebeur het, die gevolg van dit. Natasha was ons so 2 jaar terug regtig baie ernstig siek gewees. Ons het gevrees vir haar lewe, julle ken die storie. En toe het een van haar vriendinne eendag, toe sy op die bed lê en sy baie siek is, het 'n vriendin ingestap en baie besorgd gewees oor haar, en sy het vir haar gebid, en sy het eintlik nie in soveel woorde het sy gesê, in die naam van Jesus, staan op en loop, amper daai wonderwerk woorde, daai geloofswoorde. Ek verklaar genesing oor jou liggaam. Daarna is Natasha hospitaal toe en amper nog sieker geword, en toe hierdie wonderlike werk wat die Here gedoen het en haar werklik opgerig het, en vandag funksioneer sy 100%. Nou, as ek terugdink aan daai spesifieke
aand in ons kamer met daai vrou daar, met daai geloofsgebed. Ek dink dit was die keer wat ek die gawe van geloof sekerlik die beste ervaar het in my lewe in elk geval. Maar ek weet ook, jy weet, geloof, dit werk nie altyd vir almal so uit nie. Miskien kan jy ons so 'n bietjie verder daarin begelei, Roan. Ja, ek dink daai met al hierdie gawes, nê, is daar so 'n bietjie 'n worstelstryd binne in ons. Jy weet, gaan my lewe dan nou net kan uitwerk met jy weet met watter een ook al ons besig is. En as dit kom by geloof, Hebreërs 11 is vir my so 'n mooi boek wat gaan oor geloof en die geloofshelde. Maar wat vir my mooi is daarvan, en ek dink ons almal hou op lees vir een of ander rede, lees ons hom en dan hier by vers 10, 11, 12 stop ons. Maar as jy die hele boek gaan lees, of die hele hoofstuk gaan lees van 11, dan sien jy hierso in die helfte, dan begin hy te onderskei tussen, hy begin met ouens wat geloof in geloof leef, waar dit uitwerk, waar daar resultate is, waar daar positiewe is. En dan, net daarna, sien jy hoe hulle moes gelei het vir hulle geloof, hulle lewe nie uitgewerk het nie. En ek wil amper dit so noem, hulle word gelys onder die geloofshelde, sonder dat daar in 'n aardse manier, 'n menslike manier, eintlik resultate was. En dit help ons so 'n bietjie, dit help my met my worstelstryd, nee. Ek onthou, ek het eintlik so 'n bietjie die teendeel daarvan beleef, en ons was, iemand bel my een keer, hulle dogtertjie was so oud soos Annabel, op daai stadium 4 jaar oud, en sy het by die skool verstik, en hulle kon nie vinnig genoeg haar by die hospitaal kry nie, en daar lê sy in die hospitaal, en uit die aard van die saak, vertrou hierdie ouers die Here vir 'n wonderwerk, en sy was op die masjiene op daai stadium, sy kon nie self meer asemhaal in die goed nie. En ons bid daar, en ek dink die verskriklike ding daarvan is, dit het nie vir hulle uitgewerk nie. Maar, een ding wat ek vir julle kan sê, is laat om daai mense se lewe na die tyd te sien, ek weet nie hoe hou jy jou geloof in die Here, na jy deur dit was, en dit nie uitgewerk het, en jy gebid het, nê, vir 'n wonderwerk, geloof, jy het al die geloof wat jy moontlik kan by mekaar skraap vir dit, en dan werk dit nie uit nie, en ek onthou na die tyd, heel wat na dit, ek en hy gesit en gepraat, en ek het net vir hom gesê, hoe amazing dit vir my is, om sy geloof te sien. So dis nie net altyd die geloof, om iets, 'n resultaat te sien nie, dis ook die geloof, om deur te druk, aan te hou, wanneer goed nie uitwerk nie. Ja, Roan, en dit is maklik om geloof te hê wanneer dit goed gaan, soos jy, maar wanneer dit sleg gaan, wanneer jy swaar trek, is dit moeilik, en ons het nou, soos julle weet, my broer is so 3 weke terug oorlede, 3-4 weke, en die skatkis wat hy vir ons gelos het, in sy swaar kry, was dagstukkies wat hy gedoen het, stilte tyd wat hy gedoen het, maar wat my oog daar gevang het, is in daai swaar kry, skryf hy, op een dagstukkie skryf hy daar, Here, ek verstaan nie, hoekom nie, maar ek sit my volle vertroue in U. En dit was vir ons net amazing geweest, dat in daai situasie waarna hy is, dat sy vertroue volkome op die Here is. Sy geloof. En 'n mens kan hom byvoeg by die lys van geloofshelde. En 'n mens dink is net ouens wat altyd op die verhoog kom en staan en sê, joh, ek het nou hierdie wonderwerk gesien gebeur, en weet julle wat, dit ook, ek meen die Here gebruik dit, maar daar is ook 'n ander kant waar, ek wens ons bietjie meer getuienisse ook kan hoor, van lewe wat nie uitgewerk het nie, en steeds vasgehou het aan die Here. In die helfte van Hebreërs, praat hy daar oor Moses, dis 'n mooi gedeelte daai, Paul, waar Moses geweier het om te bly in die paleis. Ja, as ek dink aan Moses se geloof, dan dink ek hoe hy goed ter wille van sy, ek wil amper teen sy menswees, teen sy vlees gekies het, om in geloof aan die Here te leef. In ongemak. In ongemak. En ek dink ons almal sit met 'n worsteling wanneer dit kom by geloof.
want ons vlees wil goeders hê en God wil goeders hê. Ja. En hierdie stryd is voortdurend. En ek wonder of ons vandag kan bid vir hierdie worsteling waarmee ons sit. Yes. Selfs in ons moeilike tye dat ons sal sê, Here, ons vertrou U. Ja. Onvoorwaardelik, Ja. maar Here, ons vra ook vir bonatuurlik. Yes, verseker. Kom ons bid saam. Okay. Here, vandag kom ons na U toe en ons sê vir U dankie dat ons kan praat oor die gawes en die Gees. Kom blaas U Gees oor ons, Here, kom waai deur ons. Ons maak onsself oop en ontvanklik om te ontvang dit wat U vir ons wil kom gee. Dankie vir die gawe van geloof. Dankie vir die gawe van die geloof om te kan glo, om gered te kan word. En dankie, Here, vir die geloof om aan te kan hou, om aan U vas te hou, ongeag ons omstandighede. Kom seën ons vandag daarmee en ons kyk na U, ons is afhanklik van U vir alles in ons lewens, in Jesus se naam. Amen. Amen. Dankie, Paul. Dis